Klaas Strydom het net 4 dae van tevore met sy geliefde van die afgelope 11 jaar en die ma van sy 2 kinders getrou. Shirley Hartzenberg was te verslae om 'n onderhoud toe te staan. Klaasie, soos hy bekend gestaan het, is Sondagoggend op pad hospitaal toe dood nadat hy deur rowers geskiet is. Die boer en sy seun het op die plaas hier in Philippi gewerk toe 10 mans wat glo sake wou doen hulle genader het. In 'n oogwink is 'n vuurwapen op hulle gerig en is die pa gedwing om kontant uit die kluis aan die rowers te oorhandig. Die pa, sy seun en hulle werkers is daarna in 'n stoorkamer op die plaas toegesluit. Die onderneming aanvaar nie meer kontant nie. Dit het 2 maande gelede ook onder 'n gewapende rooftog deurgeloop. Die boer vrees vir sy familie se lewe nadat hy glo vanoggend 'n dreigement van die aanvallers ontvang het. 'n Ander boer in die omgewing wat anoniem wou bly, sê die situasie is onhoudbaar. In die laaste jaar kan ons sê daar elke maand amper 'n gewapende roof plaasgevind het. Die intensiteit is op die oomblik hoog en almal, dit is Kersfeestyd, dit tel gewoonlik op. Self is deur 'n situasie jaar en 'n half terug, 2 gewapende rowe, 3 weke uitmekaar. Hy sê daar was die afgelope 10 jaar sowat 6 moorde in die gebied. Almal is heeltyd op hulle hoede en dit mergel jou uit, jy raak moeg. So dit is 'n slegte situasie om in te wees. Die polisie het bykomende hulpbronne ingeroep in die soektog na die ander verdagtes wat in 'n wit Toyota Avanza gevlug het. Verlede week is 'n bejaarde paartjie op hulle plaas in Bonnievale vermoor. 'n Man van Greyton het Dinsdag in die hof verskyn nadat hy met van hulle besittings gevind is. Boere in Philippi het verlede week met die ALR vir ekonomiese geleenthede, Alan Windy, vergader en gevra vir opgeskerpte sigbare polisieering en meer mannekrag. Nadine Tron, eNuus, Philippi.